Kom ons val in eerbetoon voor hom neer, kom ons buig, kom ons kniel voor die Here ons Skepper, hy is ons God, en ons is sy volk, sy kudde, sy skape, deur sy hand versorg. Hef nou die harte tot God en ontvang sy groetseën, soos wat ons het lees in Titus hoofstuk 1. Genade, barmhartigheid, vrede van God die Vader en die Here Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Kom ons loop die Here saam in antwoord op sy groetseën en ons sing saam skrifverruiming 24. Skrifverruiming 24, dis 'n skrifverruiming daai ene, skrifverruiming, noem hom ook so? Ja, skrifverruiming 1:1, in die groen boekies is dit skrifverruiming 1:1. En die swart boekies is dit skrifverruiming 24. En die groen boekies skrifverruiming 1-1 en die swart boekies skrifverruiming 24. Dis bietjie verwarrend, maar ek dink ons sal dit regkry. Skrifverruiming 24 of 1-1, ons sing daar van die eerste en die 7de vers. Die 7de vers sing ons sal in lewe en in sterwe God se eiendom vir altyd wees. Ons sal wat hy beloof het erwe, verseël deur die Heilige Gees. Vir al hierdie woorde, ons sal sy eiendom vir altyd wees. Dis presies die woorde wat ons veral vanoggend in die prediking by gaan stil staan in ons belydenis en ook in Titus hoofstuk 2. Skrifverruiming 24 of 1-1 vers 1 en 7 en daarna bly ons staan terwyl ons geloof kan bely. Die Skepper van hemel en aarde, en ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het. Wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het van die hemel, en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes
en die dooies te oordeel. En ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons gaan nou saam lees uit die Here se woord, sy wet, soos wat die Here vir ons dit laat opteken het in Eksodus hoofstuk 20. Daarna gaan ons antwoord, en gaan ons saam sing Psalm 38, sonder dat ek het weer afkondig, Psalm 38, daarvan gaan ons saam sing vers 16 en vers 17. Psalm 38, vers 16 en vers 17. Kom ons lees nou saam die Here se woord, Eksodus hoofstuk 20. Het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaag of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. En toe die hele volk, die donderslag en die blitse, en die geluid van die basuin, en die rokende berg bemerk, en die volk het gesien en gebewe, en op 'n afstand bly staan.
bid nou saam. Almagtige Vader, gelees uit die woord, die wet vir die volk gegee het, en toe die wet gegee het, toe het hulle gesidder. Hulle was totaal en al bevrees, angsbevange. Iets van die heerlikheid het daar deurgeskemer. Hy is groot. Hy is heilig. Voor U aangesig mag ons kom. Nie vanweë onsself nie, of uit iets wat ons gedoen het nie. Ons weet, dis alleen vanweë die werk van die Seun Jesus Christus. En omdat ons in Hom is, dat ons enigstens vrymoedigheid mag hê, maar ook die grootste vrymoedigheid mag hê om na U toe te nader. En nou hier as gemeente saam in hierdie gebed. Ons pleit U dat U ons sal kom oortuig van ons sondes. Ons lees baie keer net so vinnig oor U wet. En dan dink ons is nie te sleg nie. Besef ons, juist daarin ook al reeds, hoe nodig het ons U en die werk van die Heilige Gees in ons, dat U ons kom oortuig van hoe gans en al verlore ons in onsself is. Daarvoor loop ons hier dat U die woord vir ons gegee het, want dis ook die taal van die woord. Ons sien dit van begin tot einde, hoe ons as mense in onsself boos is. Ons sien dit so duidelik nog in die wêreld rondom ons, en ons sien dit ook in onsself nog. Die oorblyfsels daarvan sien ons in onsself nog so duidelik, as hierdie oorlog wat in ons aan die gang is, Here. En ons loof U dat U hierdie oorlog in ons begin het. Ons nie daarvoor was nie, dan was daar een pad vir ons. Dis die pad van die ewige hel wat nou alreeds sou begin het. Hemelse Vader, ons het daarvan gesing, baie keer gaan dit met die goddelose rondom ons goed, en ons kry swaar. Dan is dit vir ons moeilik. Ons lewe volgens U wet, dan gaan dit swaar met ons. En ons smeek U, dat U ons tog hierin sal vashou, en dat ons die grootheid sal besef, wie U is en wat U gedoen het. Dankie dat ons mag gesing het van U wat ons bevryder is. Dis ons lewe, dis die ware lewe, wil U ons daarvan kom oortuig, Vader. As ons nou die woord gaan oopmaak en by ons belydenis gaan stil staan, dan vra ons dat die verhouding tussen die woord en ons belydenis mooi sal vashou, dat U ons die wysheid sal gee, ook in hierdie reeks prediking wat volg, ons belydenis, U ook so in dit alles steeds U eer en U heerlikheid bewerk. Voed ons tog so in ons geloof, ons smeek dit van U, in ons Here Jesus Christus se naam. Amen. Ons gaan nou saam sing Psalm 100, daarvan sing ons vers 1, 2 en 3. In vers 2 gaan ons ook iets van hierdie gedagte sing. Die Here is God, erken dat hy 'n eie volk vir hom berei, 'n volk om hom te dien en vrees en skape van sy by te wees. Die Here, die een wat vir homself 'n volk, 'n eiendom vergader. Psalm 100, ons sing daar vers 1, 2 en 3, en daarna gaan ons lees uit die Here se woord. Thank you.
'n nuwe reeks uit ons belydenis uit die Heidelbergse Katekismus. Ons onderbreek eers ons reeks uit Genesis. Ons het nou Genesis 1 tot 3 by stil gestaan die afgelope tydjie en ons sal as Here wil later in die jaar weer daarby stil staan. Nou net eers ter inleiding oor reeks preek waar ons nou gaan stil staan by ons belydenis in die Heidelbergse Katekismus. Hoekom 'n belydenisskrif? Of ons kan ook sê hoekom 'n belydenisboek? Dis maar wat die woord skrif bedoel. Ek bedoel maar net dis 'n boekie van ons belydenis. Hoekom dalk ook die vraag, hoekom 'n belydenis? Wat is 'n belydenis? Nou in kort is 'n belydenis dat jy bely wat jy glo. Jy getuig en jy sê dat hierdie woorde wat jy nou gaan sê, dit is die waarheid vir jou en dat jy daarvolgens lewe. Dis wat jy doen as jy iets bely. Dit is 'n belydenis vir jou. Nou die woord van die Here is vol van gelowiges wat so, kan ons sê hulle geloof bely het. Byvoorbeeld Petrus wat bely het, U is die Christus, die Seun van die lewende God. As ons dit hoor, mag ons dan so altyd ook 'n belydende kerk wees. En 'n belydende kerk bly altyd deur en oral waar ons gaan, so ons geloof te bely, waar ons ook al gaan. Nou dis ook hoe die Heidelbergse Katekismus ontstaan het. Nou die Heidelbergse Katekismus word genoem die Heidelbergse Katekismus. Hoekom Heidelberg? Want dis 'n Heidelbergse dorpie daar in Duitsland, waar die Heidelbergse Katekismus ontstaan het. So ons kan ook sê dit was die Valwater Katekismus as die in Valwater sou ontstaan het, maar dit het nie. Katekismus beteken om te leer, onderrig deur vraag en antwoord. Goed, nou hierdie Heidelbergse Katekismus, ons belydenis waarby ons gaan stil staan, hy het ontstaan as twee dinge, as 'n leerboek en ook as 'n troosboek. Nou baie mense in daardie tyd toe hierdie katekismus ontstaan het, hierdie belydenis ontstaan het in die jare 1500, 1560, hulle het nie die Bybel geken nie, hulle het nie die Here geken nie. Ek dink dis ook die tyd wat die drukpers eers begin is, so iemand het was so bevoorreg gewees soos ons om 'n Bybel in sy hand te hê en te kan oopmaak en lees enige tyd nie. Of vandag is dit al selfone om enige tyd enige plek in die Bybel te kan lees. Hulle het dit nie gehad nie. Hulle het nie die Bybel geken nie, hulle het nie die Here geken nie, hulle het ook nie hulle self werklik geken nie. Hulle het nie geweet hoe om verlos te word nie. Hulle het nie geweet hoekom ons mense hier is nie, hoekom ons geskep is nie, wat is ons doel hier op aarde. Hulle het niks van dit geweet nie. Hulle het die gesonde leer, soos wat ons ook nou gaan lees in Titus hoofstuk 2, Titus 2 vers 1. Hulle het die gesonde leer nie geken nie. En die Bybel is 'n groot boek. Om die Bybel vir iemand te gaan leer is 'n baie groot taak en dit kan dalk baie maande of ons kan ook sê jare kan dit vat om vir iemand die Bybel te leer. Ons leer ons kinders die Bybel van kleins af en dit vat lank. So weer die gelowiges besluit dat hulle al die leerstellings van die Bybel kan ons sê, of ons kan sê al die doktrines, of nog wat mens kan sê, ons kan sê hulle het al die kernwaarhede van die Bybel. Ons kan ook sê, om het nog eenvoudiger te maak, hulle het al die belangrikste verse en die belangrikste hoofstukke van die Bybel gevat en hulle dit by mekaar gesit en so het hierdie belydenisgeskrifte ontstaan. En hulle het hierdie kort, vergelyking met die Bybel is dit kort, kleiner belydenisgeskrifte gebruik om mense so te leer waaroor die Bybel gaan. Dit was 'n leerboek. Dit ontstaan as 'n leerboek, ook tweedens as 'n troosboek. Dit was ook as 'n troosboek opgestel, want mense is in daardie tyd in die openbare plek waar al die mense baie was, die hoofstraat sal ons sê in vandag se tyd, het hulle die mense opgehang op 'n galg. Hulle het 'n tou om hulle nek gemaak en hulle daar opgehang. As hierdie mense iets gedoen het wat hulle volgens die owerheid van daardie tyd nie mag gedoen het nie. So hierdie mense is so opgehang want hulle het aan die ware leer van die Bybel vasgehou. Hulle was ware Christene. Nou kan jy jouself indink, geliefde, hoeveel troos het jy nodig as jy moet weet jy gaan volgende week opgehang word en doodgemaak word omdat jy glo in God, die God van die Bybel glo en aan die Bybel glo. So ontstaan hierdie katekismus ook as 'n troosboek. Nou die volgende vraag, probeer ons met ons belydenisgeskrifte iets
langs die woord van die Here plaas wat ons sê is net so belangrik soos die Bybel? Nee, glad nie. Die belydenis moet inteendeel verander word, daar waar dit nie saamstem met die Bybel nie. Dis oor die eeue is dit ook al verander. Ons belydenisgeskrifte is verander sodat dit saamstem met dit wat die Bybel sê. Ons verander nooit die Bybel nie, ons verander ons belydenisgeskrifte. Met ander woorde, die groot gesag is die woord. Belydenisgeskrifte het nooit goddelike gesag nie. Ons kan sê dit het op die meeste kerklike gesag. Gaan lees maar self weer ons 3 groot belydenisgeskrifte deur, geliefde, en dan sien dan hoe baie klem word daar juis geplaas in die belydenisgeskrifte op die woord. Telkens in die Heidelbergse Katekismes sal ons dit ook nou sien, bely ons dat die Here werk deur sy woord en deur sy gees. Gaan kyk maar net weer NGB artikels 1 tot 7, hoe baie klem word daar geplaas op die woord, op die absolute gesag, die hoogste gesag van die woord, want dis die woord van God, dis God se woord. Maar hier by Psalm sê ons ook, dat ons belydenisgeskrifte vir ons 'n groot skat is. Juis omdat dit bely wat die woord van die Here sê. Juis omdat dit die woord naspreek. Daarom is dit vir ons 'n groot skat. Geliefde, en hiermee wil ek ook jou probeer aanmoedig. Lees weer vir 'n slag jou belydenisgeskrifte deur en gaan sien waarvoor het jy gesê of wat het jy ja voor gesê wat jy glo. Dit is kosbaar en mens leer elke keer weer so baie as mens ons belydenisgeskrifte weer deurlees en dan sien jy, maar dis eintlik hier is eintlik die dinge wat ek al die jare gesê het, ek glo dit. Goed, 'n laaste gedagte. Ons noem die 3 groot belydenisgeskrifte, die Heidelbergse Katekismes, die Nederlandse geloofsbelijdenis en die Dordtse leerreëls. Ons noem hulle die 3 formuliere van eenheid. Nou ons hoor gereeld, ek het onlangs dit nog gehoor, iemand se mond, mense sê, hoekom is ons baie verskillende kerke vandag? Nou watter een toe moet ek gaan? Hoe weet ek watter een is die regte een om na toe te gaan? Hoekom is daar nie net een kerk nie, of hoekom is daar dan nie net een tipe kerk nie? As daar net een Bybel, is daar so baie verskillende kerke. En is dan juist hier waar die 3 formuliere van enigheid, of die 3 formuliere van eenheid ter sprake kom. Die bedoeling van hierdie 3 belydenisgeskrifte is om hierdie eenheid wat ons in die een God het, om hierdie eenheid te bewaar en dit te bevorder. As maar net een God, as 2 vrae, wat ek sou sê, wat regtig belangrike vrae is. En dit is, maar wie is hy regtig? Wie is hierdie enige God? Wie is hy regtig? Wie is hy? Nou die vraag wat daarby kom, wat glo jy en wat glo die kerk waarin jy is? Wie is hy regtig? En die tweede vraag is, hoe werk hy die verlossing in sy kinders? Is 2 groot belangrike vrae. En dis wat hierdie 3 formuliere van enigheid dan wil ondersteun, hierdie eenheid, wie die God regtig is en hoe werk hy. Ons baie kerke wat vandag oral oor begin word, enigiemand begin sommer net 'n kerk. Baie van hulle het nie 'n belydenis nie. Hulle wil nie sê wat hulle werklik glo nie. Al wat hulle sê is, ons glo die Bybel en hier word die Bybel gepreek in hierdie gemeente. Ja, dit is dalk so, maar so is daar baie verskillende kerke en denominasies vandag en daar is nie eenigheid nie. Ons nie eenheid nie. Want hierdie belydenisgeskrifte van ons, hierdie 3 formuliere of 3 belydenisgeskrifte van eenigheid, hulle word nie meer gehandhaaf nie. Ons het verskillende waarhede. Elke een kan maar sy eie waarheid hê. Liefde, dis nie die taal van die woord nie. Daar's nie so iets in die Bybel nie. Elkeen kan nie sy eie waarheid nie. Dis ook nie die taal van ons belydenisgeskrifte nie. Daar is net een waarheid, elkeen kan nie sy eie waarheid nie. Dis hierdie die enigste waarheid wat ons belydenisgeskrifte wil ondersteun en dit wil aanmoedig.
Met hierdie agtergrond kom ons bely dan in ons Heidelbergse katekismes wat ons hier bely in Sondag 1. En ons belydenis begin met hierdie saglike groot vraag: wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Ons kan ook sê die oomblik wanneer jy gaan sterwe. Dan antwoord ons en bely ons dat ek met liggaam en siel, kosbaar hierdie woordjie liggaam. Ware Christendom gaan nie net oor ons siele wat eendag hemel toe moet gaan en ons wat siele vir die Here moet wen nie. Ware Christendom gaan ook oor ons liggaam. Kyk hoe wonderlik bely ons dit hier in die eerste vraag. Dat ek met my liggaam en my siel in lewe en in sterwe nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus behoort. Dis die kern van hierdie belydenis se antwoord. Dan sê ons, hoekom? Hy het met sy kosbare bloed vir al my sondes ten volle betaal en my uit alle heerskappy van die duiwel het my verlos. Doen hy nog twee dinge. Hy bewaar my op so 'n wyse dat sonder die wil van my hemelse Vader geen haar van my kop kan val nie. Alles moet inderdaad op my saligheid dien. Tweedens, daarom verseker hy my ook deur sy Heilige Gees van die ewige lewe en hy maak my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. Nou ons gaan veral net stil van op die begin en die einde van hierdie vraag en antwoord. Die middeldeel gaan ons nie weer aandag gaan gee nie. Die middeldeel is hy bewaar my op so 'n wyse dat sonder die wil van my hemelse Vader geen haar van my kop kan val nie. Alles moet inderdaad op my saligheid dien. 'n Groot troos is dit nie. Vraag 2. Hoeveel dinge moet jy weet om in hierdie troos salig te kan lewe en sterwe? 3 dinge. Ten eerste, hoe groot my sonde en ellende is. Ten tweede, hoe ek van al my sonde en ellende verlos word. Derdens, hoe ek God vir so verlossing dankbaar moet wees. Nou ons gaan nie by hierdie tweede vraag stil staan nie, so ek sê net ietsie kort hieroor. As 3 dinge wat ek nodig het om te weet om in hierdie troos salig te kan lewe en sterwe, en dit is my sonde, my ellende, my verlossing en my dankbaarheid. En hierdie 3 kan ons nie van mekaar skei nie. Dis so beeld wat mens kan gebruik is, as jy siek is, maar jy weet dit nie, dan gaan jy ook nie dokter toe gaan nie. Jy gaan nie gaan hulp soek nie. En dis presies hoe belangrik dit is dat ons sonde en ons ellende moet ken. Want as ons dit nie ken nie, dan gaan ons ook sê, maar ek het nie 'n verlosser nodig nie. Gaan ons ook eintlik amper sê, ek het nie die woord van die Here nodig nie, ek is mos alraai. So ons het sonde, ons het nodig om ons sonde en ons ellende te ken. Dis krities belangrik. Maar, dan moet ons nie ook net onsself bejammer as ons nou in hierdie sonde is, wat ons in onsself leer ken nie. Ons moet net onsself bejammer en daarin lê nie, ons moet nou ook na ons verlosser toe vlug. Ons het 'n wonderlike verlosser, wat ons kon verlos het. En dan, as ons nou besef, maar, kyk hoe ellendig is ek, kyk hierdie wonderlike verlosser, en kyk wat het die Here aan my gedoen, ek verdien niks daarvan nie, dan kan my lewe tog nie dieselfde bly nie. As hy my kon verlos, gaan my lewe anders wees. Dis die derde deel van ons dankbaarheidslewe. Nou, hierdie 3 dele is ook die dele waarin ons katekismes ingedeel is, Sondag 2 tot 4, wat ons in die volgende Sondag by gaan stilstaan, is die deel wat gaan oor ons sonde en ons ellende. Dan die heel wat Sondag daarna, Sondag 5 tot, dink ek, 30, so is ons verlossing deel, en dan die laaste deel van Sondag 32 tot 52, ongeveer is die deel wat gaan oor ons dankbaarheidslewe. Kom ons lees uit die Here se woord, ook in aansluiting by ons belydenis. Titus, uit die boek Titus. Ons lees daar hoofstuk 2. Nou, liefde, jy gaan die preek waarskynlik die heel beste volg as jy jou Bybel oop het en oop kan hou voor jou. Ons gaan veral stil van by verse 11 tot 14, soos wat dit hier staan in die Bybel, so ons gaan eintlik die preek eintlik maar hierdie verse volg. Kom ons lees saam Titus 2 vanaf vers 1. Maar spreek jy wat by die gesonde leer pas. Die ou manne moet nugter wees, waardig,
ingetoe, gesond in die geloof, in die liefde en die lydsaamheid. Die ou vroue moet ook in hulle gedrag wees soos dit die heiliges betaam, geen kwaadspreeksters of aan baie wyn verslaaf nie, maar leraresse van wat goed is, sodat hulle die jong vroue kan leer om versigtig te wees, hulle mans en kinders lief te hê, ingetoe te wees, kuis, huislik, goed, aan hulle eie mans onderdanig, sodat die woord van God nie belaster word nie. Vermaan die jong manne net so om ingetoe te wees. Toon jou in alles 'n voorbeeld van goeie werke, met onvervalsheid in die leer, waardigheid, opregtheid. Laat die woord gesond en onweerspreeklik wees, sodat die teestanders beskaam kan word en niks slegs kan hê om van julle te sê nie. Die diensknegte moet onderdanig wees aan hulle eie Here, hulle in alles behaag en nie teepraat nie. Hulle moet niks ontvreemd nie, maar alle goeie trou betoon, sodat hulle die leer van God ons verlosser in alles kan versier. Want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoon, regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe. Terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groote God en ons verlosser Jesus Christus, wat homself vir ons gegee het om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Spreek hierdie dinge en vermaan en bestraf in alle erns. Laat niemand jou verag nie. Nou Paulus skryf hier aan Titus om hom te bemoedig daar by die gemeente of by die gemeentes op die eiland Kreta. Dit is ons in hoofstuk 1 vers 5. En hy skryf onder andere in hoofstuk 1 in 'n vers oor hierdie mense van Kreta, wat een van die Kretense mense van die Kretensers self gesê het. Nou sê 1 vers 12, 2020 vertaling lees dit, die Kretensers is altyd leenaars, slegte ondiere en lui vrae. Dis nogal woorde wat uitstaan, harde woorde. Dis ook hierby baie opvallend dat een van die Griekse woorde wat lieg of om te lieg is die woord kretizo. Byna dieselfde woord as 'n kretenser. Kretenser is 'n kretizo, is 'n leenaar, is om te lieg. So die plek se naam het al vir die wêreld verklap dat die mense wat daar bly is eintlik maar baie leenaars. En in hierdie omstandighede skryf Paulus nou vir Titus dat die gemeentes daar op Kreta, hulle moet anders wees. Christene kan nie leenaars wees nie, hulle is dit nie. Hulle kan nie slegte ondiere en lui vrate wees nie. Christenskap is anders. Gepraat van moeilike omstandighede om te lewe, hier het ons dit. Dit is amper soos om te bly in Sodom en Gomorra. Miskien het baie goed in ons tyd waarin ons ook lewe in ons wêreld. Het is moeilik om te lewe in 'n wêreld waar daar nie aldag reg en geregtigheid seëvier nie. Ons wêreld is 'n wêreld waar baie misdaad seëvier. Bedrog is nogal volop. Het is moeilik om te lewe waar diefstal en leuns begin oorneem. Het is moeilik om te lewe in 'n wêreld waar daar nie meer 'n morele kompas is nie. Waar mense net lewe soos wat hulle wil, eet en drink en môre sterf hulle. Het is moeilik om te lewe waar mense goddeloos lewe, waar hulle lewe asof God nie eers meer bestaan nie. Hoe bemoedig mens iemand wat in sulke omstandighede moet lewe? Want Titus 2 vers 1 tot 10, wat ons ook gelees het, daar gee Paulus verskillende opdragte en voorskrifte aan verskillende tipes mense, aan die ou manne, die ou vroue, die jong vroue, aan die jong manne en dan ook laastens aan die werkers of die diensknegte of ook die slawe. En nou die vraag, hoekom sal hulle enigsins hierdie tipe klasse mense
die ou manne en die jong mense, die ou mense en die jong mense en die slawe, hoekom sal hulle enigstens wil gehoor gee aan al hierdie opdragte wat Paulus vir hulle hier skryf? Dan hierdie belangrike woord waarmee vers 11 begin. Want hier kom nou die rede hoekom Paulus verse 1 tot 10 kan skryf. Want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Ons kan ook sê alle groepe mense van vers 1 tot 10, selfs aan die slawe. En hierdie genade leer ons om sommige dinge nie te doen nie en ander dinge wel te doen, vers 12. Die genade van God het verskyn, dit sê vers 11. Genade beteken dat jy iets kry wat jy nie verdien het nie. Kyk byvoorbeeld Efesiërs 2 vers 10. Jy kry 'n baie groot geskenk, dis genade. Die genade van God het verskyn, sê hierdie vers 11. Geliefde, dis niemand anders nie as ons Here Jesus Christus wat verskyn het. Op die regte tyd is hy gebore. In die volheid van die tyd het hy verskyn. Toe die tyd vol geword het, op die regte tyd, toe hy verskyn. Hoekom kan ons sê dat hierdie genade wat verskyn het in vers 11, hoekom kan ons sê dit is die Here Jesus Christus wat verskyn het? Om net een gedeelte genoem in 2 Timoteus, net in die vorige boek, 2 Timoteus 1 vers 9 tot 10. Waar word die genade juis so besonder verbind aan die Here Jesus Christus en juis aan die feit dat hy verskyn het, vers 10. 2 Timoteus 1 vers 10. Hy het verskyn. En niemand van ons het verdien dat hy verskyn het nie. Dis wat genade is. Jy verdien dit nie. Jy het nie die Here Jesus Christus verdien nie, geliefde. Jy het nie die genade verdien nie. Ons kom hierby uit in Sondag 2 tot 4. Ons het die ewige hel en die verdoemenis. Dis wat ons verdien het. En hier kom die Here Jesus Christus. En hy verskyn. Dan noem Titus 2 vers 12, dat hierdie reddende genade van die Here Jesus Christus wat verskyn het, hierdie genade, dit laat mense anders lewe. Dit sê vers 12. Dit is 2 vers 12. En dan vers 13 skryf Paulus, dat hierdie Here Jesus Christus wat verskyn het, dat hy ook weer gaan verskyn. En daar staan in vers 13 dat dit ons salige hoop is, dat dit ons vaste hoop is. Ek en jy kan weet, geliefde, dat die Here Jesus Christus weer gaan verskyn. Ons hoop nie hy gaan verskyn nie, sodat ons baie keer praat in ons alledaagse taal, sê ons hoop het gaan môre reën. Nee, hierdie hoop is iets anders. Hierdie hoop is, ek weet hy gaan verskyn. Ons weet hy gaan verskyn. Dis die hoop wat ons hier lees. Dis 'n vaste hoop. Dis 'n salige hoop. Dis 'n hoop wat jou bly maak en opgewonde maak. Want jou Here gaan verskyn. Hy kom, hy's op pad. Is jou oog nog op hom, liewe broer en suster? Is hy, Here Jesus Christus wat gaan verskyn? Is hy nog jou wenpaal in hierdie wedloop waarop jy besig is? Of begin jy dalk 'n ander wedloop te hardloop wat weg van die Bybel af beweeg en weg van ons belydenis afgaan? Waar jy dan nie meer Christus verwag nie. Verwag jy nog Christus wat weer gaan verskyn? Vers 13 sê ons grote God en verlosser Jesus Christus, hy gaan weer verskyn. En hy is nie net die grote God nie. Dat God groot is, ons kan ons gedagtes maar net effenkies daarom kry, maar om maar net te dink dat hierdie hele wêreld gaan stop, hierdie wêreld gaan verbygaan as hy gaan kom en dat alle mense gaan dan voor sy heilige troon en voor sy heiligheid te staan gaan kom, hoe gaan dit nie wees nie? Wil ons so iets verwag? Ontsaglik wonderlik is die woordjie daar langs nie. Ons grote God en ons verlosser. Nie net die grote God nie, maar ook my verlosser. As hierdie woordjie nie was, dan het ons gevrees. Dan is ons getroos.
Hierdie grote God wat gaan verskyn is ook my verlosser. En dan gaan hierdie troos gaan verder in vers 14 om die Here Jesus te beskryf. Hier kon so baie dinge gestaan het van hierdie grote God en verlosser wat kon nog gestaan het, wat mens geword het, of wat baie wonderwerke gedoen het op hierdie aarde, of wat opgestaan het uit die dood uit. Alles dinge wat hier kon gestaan het, maar nou staan hier, ons het 'n verlosser wat homself gegee het. Ons verlosser het homself gegee as 'n offer in ons plek. God en jou verlosser wat hier vandag nog aanbid het, geliefde, hy het homself gegee vir jou. Geliefde, as die Here Jesus homself gee, dan gee hy nie homself en dan is dit asof hy wens dat hy nou iets van ons kan terugkry. Asof die Here Jesus sou gesê het, kom ek gee myself, miskien sal daar dan 'n klomp mense wees wat my dan aanbid nie. Nee, geliefde, glad nie. So is ons Here nie. Ons lees byna dieselfde woorde in Galasiërs 1 vers 4, waar lees ons die Here Jesus Christus wat homself gegee het vir ons sondes, sodat hy ons kan uitred uit die teenwoordige bose wêreld, volgens die wil van ons God en Vader. As die Here homself gee, dan red hy. Sy offer is altyd effektief. Hy tas nooit in die donker nie. Daar's nooit 'n miskien by die Here nie. So is die Here nie. Hy gee homself, sodat sy kinders al verlos kan wees van sondes. Wat 'n troos is dit nie. Wankelrige mense nie, vertwyfelagtige mense, swak gelowiges nie. Dit is 2 vers 14, noem juist 2 dinge oor hoekom die Here Jesus homself gegee het. 1, sodat ons verlos kan word van ons wetteloosheid en ons sondes. 2, sodat ons kan skoon was, sodat ons kan reinig sy eiendom. My broer en suster, hierdie is die taal van herskepping. Hierdie is die taal van nuwe lewe. Hierdie is die taal van 'n nuwe identiteit. Jy's 'n ander mens as wat jy was. Jy is nou verlos, jy is nou gereinig en skoon gewas deur die bloed van Christus. Jy is skoon gewas van jou sondes. Dis die taal van 'n nuwe eienaar. Die sonde is nie meer jou eienaar nie. Christus is hierdie die volle waarheid. Jy's 'n nuwe mens in Christus. Kyk net hoe wonderlik en hoe spesiaal is Christus nie, geliefde. Jy is nie meer jou eienaar en jou baas nie. 'n harde en gruwelike en vernietigende bose baas om te hê. Jy behoort nou aan Christus. Jy is sy eiendom. Diergekoop, verlos, gewas, die bloed van die Seun van God. Dan sluit vers 14, so amper terloops, die woorde, ywerig en goeie werke. Dis hoe iemand is wat deur die Here Jesus Christus verlos en gewas is, en nou sy eiendom is. Hy is ywerig in goeie werke, dis wie hy is. Dis opvallend dat dit nie hier gestel word as 'n opdrag nie, geliefde. Hier staan nie, julle moet nou daarom moet julle nou ywerig wees in goeie werke. Dis nie hoe dit hier staan nie. Hier staan, hulle is ywerig in goeie werke. Ons kan ook sê, hulle is yweraars in goeie werke. Dis 'n verdere eienskap van hierdie volk wat nou gereinig is. Hierdie mense vir wie die Here Jesus Christus homself gegee het en hulle verlos het en sy eiendom gemaak het, hulle is mense wat ywerig is in goeie werke. Hoe troosvol is dit nie? Word nie gestel as 'n opdrag nie. Dalk elders in die woord, ja, maar nie hier nie. Hoe kan dit gesê word? Is dit nie 'n baie gewaagde verdere beskrywing nie?
hoe kan hierdie mense so beskryf word as dat hulle ywerig is? Hulle is ywerig in goeie werke. Geliefde, ek probeer 'n beeld gebruik om hierdie te verduidelik. As jy vir iemand werk en die werksomstandighede, die werksverhouding en die omstandighede is baie onstabiel. Jy begin byvoorbeeld hoor van afdank, en jy begin hoor van geld wat daar nie meer is nie, die geld nou opgeraak, en jou baas begin so al meer met jou te praat en te sê, jy moet bietjie begin ander werk soek, en klomp sulke dinge. Hoe gaan jou werk dan begin lyk? Hoe gaan jou produktiwiteit dan begin lyk? Jy gaan verseker begin afneem, want jy gaan nou begin soek na ander werk, en jy gaan begin twyfel aan jou baas se gesindheid teenoor jou, en jy gaan wonder of het hy jou nog nodig vir hierdie werk, en jou gedagtes gaan begin besig raak met 'n klomp ander dinge. Waar moet ek nou, watter werk moet ek gaan soek, waar moet ek gaan begin kyk, en jou produktiwiteit gaan afneem. Dis iets hiervan wat ons hier in Titus 2 vers 14 lees en ook bely in Sondag 1. Hoe kan iemand ywerig wees in goeie werke? Terwyl die mense om jou goddeloos is en leenaars en ongediertes is en luiprate is. Hoe kan iemand getroos na die galg toe gaan en sy dood tegemoet stap? Wat is jou enigste troos in lewe en sterwe? Wat 'n groot vraag. Hoe kan ek met rustigheid in my hart lewe elke dag? Hier waar die krag die afgelope tyd meer af was as wat dit aan was. Mense se bloed kook, want ons lewens is chaos en alles is nie mekaar en ons werk se produktiwiteit neem af, en hoe kan 'n mens getroos wees? Waar is daar sekerheid en vaste grond onder my voete? Jesus Christus het my sy eiendom gemaak, en homself te gee, om my te verlos, my te reinig. Die taal van Sondag 1 ons belydenis, ek behoort aan my getroue verlosser Jesus Christus. Hy het met sy kosbare bloed vir al my sondes ten volle betaal. Hy het my uit die heerskappy van die duiwel verlos. Hy verseker my deur sy Heilige Gees van die ewige lewe. Weereens, hoe groot is hierdie woorde nie, geliefde? Die Heilige Gees kom gee vir ons sekerheid van die ewige lewe. En hy, die Heilige Gees, hy maak my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe, vir Christus te lewe. Heilige Gees, hy is die een wat dit in ons kom doen. Hy werk dit in ons. Hoe wonderlik is dat ons nie hier in ons belydenis nie bely, ek moet nou vir hom lewe nie. Is nie troos nie, geliefde. So as jy nie getroos nie, so as jy 'n slaaf wat moet werk. Die Heilige Gees kom laat my vir hom, vir Christus lewe. Die ware gelowige gaan ywerig wees in goeie werke, Titus 2 vers 14. Dit kan nie anders nie. Hoekom? Want ek kan seker wees ek behoort aan Christus. Ek het 'n baas en ek hoef nie te wonder of hy my gaan laat gaan nie. Ek kan seker wees dat hy vir my onbegryplik lief is, want hy het homself gegee sodat ek verlos kan wees. Geliefde, wat 'n troos, dis troos. Dis vaste grond onder jou voete om elke dag mee te gaan lewe, om getroos mee te gaan lewe. Jy behoort aan Christus, jy is die beste baas wat jy ooit kan hê. Wees getroos, geliefde, en gaan lewe in hierdie troos in Christus. Gaan lewe in hierdie troos, hierdie week. Die Here se skepping. Jy behoort aan Christus. En jouself, jy behoort aan Christus. Amen. Mag antwoord, dan sing ons die woord van die Here, ons sing saam Psalm 94. Daarvan gaan ons sing vers 10, 11 en 12. Psalm 94, ons sing daarvan vers 10, 11 en 12.
Vers 10, as ek moet roep in donker stonde is ure, of as ek moet roep in donker ure of in donker tydstip, en my voet gly uit en ek gaan te gronde, dan ondersteun U goedheid my. En my gepeins is U naby. As 1000 sorge my verskrik, het U vertroosting my verkoop. Psalm 94, ons sing daarvan vers 10, 11 en 12, en daarna gaan ons saam bid en dank. Onse Vader wat in die hemele is, so getroos, Here, dat ons U ons Vader kan noem. U wat regeer deur die ganse wêreld en dit geskep het, en dit bestuur en regeer tot op die laaste dag, dat U ons Vader is. Ons is getroos, Here, verbond wat U met ons opgerig het, dat U ons Vader is, dat ons U kinders genoem mag word. Het ons losgekoop, het groot dinge aan ons gedoen. Behoort nie meer aan die duiwel nie, ons behoort nie meer aan onsself nie, ons behoort aan U. Behoort getroue verlosser Jesus Christus. Dis nou in Hom. Ons dank U, Hemelse Vader, ons het soveel dinge om U voor te loof. Ons maar net dink om aan onsself te behoort. Die wêreld wil so baie keer vir ons sê dat is goed. Dit is goed om aan jouself te behoort. Elke maal besef ons maar net weer wat 'n
bose mense ons is, en wat 'n slawedrywers ons vir onsself is. Dankie Here dat U ons kom red het van onsself, wie ons U eiendom gemaak het. Mag ons meer en meer hierin lewe, in hierdie troos lewe elke dag. Dis wat ons van U spreek, want dan weet ons, as ons in hierdie troos lewe, dat ons aan U behoort, dan weet ons dat ons lewe gaan begin anders lyk. Daarom vra ons eerste dat U ons in hierdie troos sal voed. Dan vra ons dat U ons ook anders sal laat lewe. Vul ons met U Gees, Vader, dat ons meer en meer ons lewe in Christus sal ken, elke oomblik hierdie week wat kom. Rig ons geloofsoog tot op Christus, in elke moeilike besluit wat kom, in elke hindernis wat voor ons voete gaan kom. Herinner ons tog deur die Gees aan Christus en aan sy woorde. Sukkel om in hierdie wonderlike troos te lewe, Vader. Ons swakheid tog te hul. Ons loof U vir die wonderlike reeds wat U gegee het hierdie afgelope tyd weer. U is goed vir mens en dier. U so voedsel gee. Bid ook vir hulle wat deur hierdie baie reën skade gelei het, dat hulle ook in hierdie moeilike omstandighede getroos mag word in Christus. Al hierdie dinge, Vader, bid ons in die Seun, ons Verlosser, groot God se naam. Amen. Voordat die Here ons wegstuur met sy Seun om in hierdie troos te gaan lewe, kom ons sing saam skrifbereiding 10. Dis weer eens ook 'n skrifbereiding daardie. Skrifbereiding 10 of skrifbereiding 5-4. Skrifbereiding 5-4 in die groen boekies is dit skrifbereiding 5-4. In die swart boekies is dit skrifbereiding 10. Ons gaan daarvan sing vers 1, vers 5 en vers 6. Vers 6: Geen skepsel in die skepping wyk, geen ding in tyd of ewigheid. Niks kan ons van God se liefde skei wat ewig vas Christus bly. Ons sing hierdie woorde van Romeine 8. Skrifbereiding 10 of skrifbereiding 5-4, sing daarvan vers 1, vers 5 en vers 6. Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met u almal.